Vader in die hemel, baie dankie dat ons vanoggend hier so kan wees. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U met sagte oë na ons kyk. Vader, ek bid en vra dat U met ons sal wees in hierdie Sabbathooggend en Vader, dat U ons sal seën met 'n wonderlike boodskap. Vader, maak ons harte oop vir U woorde. En Vader, vergewe ons vir ons kleingelowigheid. En Vader, hou ons vas in die holte van U hand. Ons bid en vra dit in die naam van U alleen. Amen. Goeiemôre almal. Hierdens net dankie sê vir Yvonne dat sy hier saam met my staan. Dit help my 'n bietjie om rustig te word. Veral as sy die stukkies vooraf lees, is wonderlik. En kan ons net vinnig weer ons oë sluit vir 'n gebed. Ons God en Hemelse Vader, dankie dat ons hier in die huis kan saam wees. Vul ons harte en met die Gees, maak ons harte ontvanklik vir die boodskap. En kom tot ons, sodat ons die boodskap wat ons vandag sal ontvang, met ander daar buite in liefde sal deel. Ons loof en prys U, want U is die Skepper God. Amen. Salig onbewus van God se werk. Die titel van vanoggend. Ek wil graag vir julle, hierdie gaan nog niks sin maak nie, maar die afkorting wat daar staan, of die mnemonic sê, is ATIS. Dis 'n Automatic Terminal Information Service. Nou dis waarna ons luister voor ons vlieg, en ons kan dit eintlik op 'n frekwensie ook instel en ontvang tydens 'n vlug. So as ons iewers aankom, luister ons gou vinnig die ATIS, skryf die details neer, en dan is ons in 'n beter posisie voor ons land. Ek gaan dit vir julle speel, en dan moet julle asseblief vir my die wind en sy rigting en die sterkte voorluister. This is Marla, ATIS Information Gulf at time 1701. Expect VOR DME approach. Runway 18. Transition level, flight level 130. Wind 250 degrees 5 knots. Visibility 10 kilometers or more. Moderate thunderstorm. Cloud few 1,800 feet. Few cumulonimbus 1,900 feet. Broken 2,000 feet. Temperature 30. Dew point 27. QNH 1011. Recent. Okay, wie die wind se rigting en sy sterkte opgetel? Ek het dit vir julle gekluw daar, ek het dit vir julle neergeskryf. Is iemand braaf genoeg om te sê? Dit is rigting 250, wat vreemd is, want ons praat nie so nie, maar dit is 'n suidweste wind, né? En 5 knope. Knope was gebruik in die ou dae. Ek weet nie of iemand 'n beter verduideliking het nie, maar daar's 'n tou in die see glad sak. En dan is hierdie knope 'n sekere afstand op die tou vasgebind. En soos dit deur jou hande hardloop, tel hulle die knope en hulle vat die tyd. En dan werk hulle uit hoeveel knope daar in 'n uur verbygaan. Hulle sal nou nie 'n uur daar staan nie, hulle sal 'n paar minute en dan dit net uitwerk. Hierdie is 'n weather station model, en dit gee ook vir ons 'n paar inligting. Hulle sal nou natuurlik nie ek moet skryf vir julle hierby. Daardie geskryf gaan nie daar wees nie. En hier het ons 'n suidweste wind. En daai is die sterkte. So die veertjies op die einde sê die sterkte van die wind en dan die rigting. In die middel het ons dan net 'n sirkel met wat vir ons cloud cover en ander inligting gee. Daar's 'n paar nommertjies soos die dew point en die temperature en die visibility en die druk aan die kant, maar let op die wind hoe dit aangedui word. Kan ons die wind sien? Dis 'n retoriese vraag. Ons kan die effek van die wind sien. En ek weet nie of ons vandag nou eintlik gedink het aan die wind toe ons kerk toe was nie, maar ek sien almal het baadjies aan. So party het dalk 'n windbreakertjie aan. En die naam kom van die wind. Ons moet keer laat die wind inkom. En so die wind se rigting en effek kan ons in die natuur waarneem. Ek wil vandag vir julle vertel van 'n stormwind. Woeste stormwind. Hulle noem hom die Euroclydon. Wie daarvan gelees al voorheen in die Bybel? Dit is 'n woeste sikloniese noordoostelike of oos-noordooste wind. So dit is die rigting van waar hy uitkom. Sikloon uitdraai
en is gewoonlik saam met storms. Dis ook in die herfs en die winter in die Middellandse See. Handelinge 27 word Paulus na Rome gestuur. Hy het gevra daarvoor, want hy wou vir die keiser verskyn, maar dis in die herfs, dis die winter. Daardie wind is op die water. Nou kan julle so effens sien, die roete wat hulle gevolg het, maar daar in die middel wat amper soos 'n eilandjie lyk, dis nou Kreta, en dis waar die moeilikheid begin het, want hulle was op ander skepe vooraf, en sou nou verder vaar Kreta toe en dan Malta. Ons het daarop, as ons na vers 4 toe gaan skies, en daarvandaan het ons afgevaar en die onderkant Cyprus verbygeseil, maar die winde teen ons was. Ons het daarop die see langs Cilicië en Pamfilië deurgevaar, na Myra en Lycia aangekom. En daar het die hoofman oor 100, ander plekke praat hulle, of die Engels praat van die Centurion, 'n skip van Alexandrië gevind, wat Italië toe op pad was. So Paulus moet nog op hierdie skip wees, maar hy sê al een op die skip nie, en hy is ook nie al gevangene nie. En omdat 'n geruime tyd verloop het, en skeepvaart al gevaarlik geword het, en die vastyd ook verby was, het Paulus hulle gewaarsku. Hierdie wind is op die see, julle. Ek dink nie ons moet vaar nie. Manne, ek sien dat die reis met ramp en groot skade verbonde sal wees, nie alleen vir die vrag en die skip nie, maar ook vir ons lewe. Daar het nou vir 'n voorstellingkie daar so gesit. Dis nou 'n seilboot wat in die wind, sy rigting is direk in die wind. Nou al hoe hy van punt A na punt B of van onder tot bo kan vaar, is om te tack. So jy vaar eers bietjie regs vir 'n paar kilos, dan weer links, en dis al hoe hy vorentoe beweeg. Nou dis wat gebeur het, hulle uiteindelike bestemming was Malta, was in die wind in. Dis 'n stormsterkte wind. Hulle moes kruis en dwars deur die see, dit vat baie langer. Die hoofman oor 100 het besluit om die oordeel van die meerderheid te volg. Ooreenkomstig toe die suidwind sag waai, so wat is die kontras hierso? Daar was 'n stilte. Die suidewind het begin waai, saggies gewaai. En hulle van mooi hawens af wegtrek, in die hoop dat hulle gou die verlangde hawe sou bereik, maar nie lank daarna het daar ontstaan 'n stormagtige wind. Die skip is vasgevang en kon nie teen die wind ophou nie. Nou, die van julle wat seilbote ken, die mas bo en hy het ook 'n kiel onder. So die kiel het 'n groot gewig en 'n groot area om die skip regop te hou. Dit is die counter vir hierdie sterk krag in die seil van die wind. Ouer skepe het nie gevorderde tegnologie gehad nie. Hulle het ook maar partykeer was hulle brawe manne, so hulle het nog steeds dit gewaag in die see, al was hulle toerusting nie so goed nie. Hierdie is ook nie 'n klein skip nie, dit is, hy kan 205, of hy kan seker 300 mense gevat het, daar was 275 op hierdie skip. Vir 14 dae het hulle onder die sonlose en sterlose hemel gedryf. Die apostel, al het hy self fisies gelei, want hy was nie gesond op daai stadium nie, het woorde van hoop gehad vir die onderskeie, vir die donkerste uur. 'n helpende hand in elke noodgeval. Hy het deur geloof die arm van oneindigende krag vasgegryp en sy hart was by God. Hy het geen vrees vir homself gehad nie. Hy het geweet dat God hom sou bewaar om in Rome te getuig van die waarheid van Christus. Maar sy hart het met jammerte gesmag vir die arme siele wat rondom hom sondig, vernederd, onvoorbereid sou sterf. Terwyl hy oprig tot by God, het hy hulle gesmeek om hulle lewens te het hy vir God gesmeek om hulle lewens te spaar. Paulus het van die stilte in die storm gebruik gemaak
op die dek gestaan, sy stem verhef en gesê, manne, julle moes na my geluister het. Ek het al baie daai woorde vir my kinders gesê, né? Julle moes na my geluister. En ek dink my pa het dit oor my ook gesê, né? Manne, julle moes na my geluister het. En nie van Kreta losgelaat het, en hierdie skade en verlies gekry het nie. En nou moedig ek julle aan, om vrolik te wees, want daar sal geen verlies van 'n man se lewe onder julle wees nie, behalwe van die skip, want daar het vanaand 'n engel van God by my gestaan, die God wie ek vertrou en wie ek dien. Hy het gesê, moenie vrees nie, Paulus, jy moet voor die keiser gebring word. Kyk, God het vir jou almal gegee, wat saam met jou vaar. Hierso is ook 'n voorstelling en ek seker dit is deel van die Bybel om vir ons lesse van waarheid en parallelle te gee. Hy het opgestaan en die brood geneem en God in die teenwoordigheid van almal gedank. Dis nou in hierdie klein stukkie van stilte tussen die storm. Het gebreek, begin self eet en vir die ander uitgeputte mense geselskap ook gegee. In Lukas 22 vers 19 sê dit, en hy, Jesus, het brood geneem, dankie gesê, dit gebreek en dit aan almal gegee en gesê, dis my liggaam wat vir julle gegee is. Doen dit tot nagedagtenis aan my. Paulus het in daardie storm verlossingsboodskap met elke siel aan boord gedeel in 'n oomblik wat hulle dit sou kon aanneem. Prediker 11 vers 1 sê, werp jou brood uit op die water, want na verloop van baie dae sal jy dit vind. Dit beteken om vrygewig te wees, goed te doen. Om iets aan te pak wat nie onmiddellike beloning of sekerheid terug verwag word nie. En later sal jy die seëning daarvan sien. Na hy die brood gebreek het en almal het geëet, het hy ook die res van die vrag wat brood insluit, op die water gewerp. Ons weet water stel ook menigtes voor mense. Hy was besig met die werk van God. Op die derde dag het ons met ons eie hande die skeepsgereedskap uitgegooi. En omdat die son en die sterre baie dae lank nie geskyn het nie, en die ewige storm ons gedruk het, het ons uiteindelik hoop verloor om gered te word. In die eerste eeu van Christelike era is 'n reis per see met besondere swaar kry en gevaar gepaard gegaan. Seevaarders het hulle koers grootliks volgens die posisie van die son en die sterre bepaal. Wat het ons in die vorige verse gelees? Daar was geen sterre, geen son te sien nie, vir dae lank. Hulle was in die hande van die see en golwe. En toe hierdie verskyn het nie, en daar tekens van storm was die eienaars van skepe bang om op die oop see te betree. Gedurende 'n deel van die jaar was dit nie veilig om die see te betree en daardeur te probeer navigate of navigasie is moeilik. Maar Paulus word ondersteun deur bo-natuurlike krag. Hy ken die meester van die wind. Daarom hou hy moed. Daarom hou moed manne, want ek glo God, dat dit sal wees soos wat hy gesê het. Toe sê Paulus vir die hoofman oor 100 en die soldate, as hierdie manne nie in die skip bly nie, kan hulle nie gered word nie. Dit het my ook in 'n gedeelte in die Bybel wat almal ken, selfs die kinders. Die ark, almal in die skip is gered. Maltby Davenport Babcock. Ek weet nie of mense al van hom gehoor het nie, is die eerste keer wat ek so inlees op die lied, maar dis die lied wat ons gesing het, vroeër lied 66. Hy het nie die lied geskryf nie, maar die woorde daarvan geskryf. Nadat hy in 1882 sy graad in teologie ontvang het, het Maltby Babcock predikant van die kerk in Lockport, New York, geword. Elke oggend het Maltby Babcock van sy kerk na die heuweltop gestap, waar hy oor Ontario meer kon kyk.
Hy sou vir sy sekretaresse, en party verwysing sê, sy vrou was sy sekretaresse, sou hy sê, ek gaan uit, om saam met my vader se wêreld te sien, Ek gaan uit om my vader se wêreld te sien. Dan het hy gewandel, na die natuur gekyk, en dinge neergepen, wat hy waarneem. Hy het 'n gedig van 16 verse oor hierdie wandelings geskryf. Nooit met die bedoeling om dit te publiseer nie. Hy is op 43 jarige ouderdom oorlede. Sy vrou het na sy dood dit gepubliseer. Dit word sedertdien in kerke gesing. Hy het nooit daarvan geweet nie. Hierdie was 'n inspirasie vir daardie woorde, Psalm 24 verse 1. Die aarde behoort aan die Here, die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. In Engels is dit, this is my father's world. Dit is die werk van God, o laat my steeds onthou. Al kom die kwaad en skrik gewaad, my heerser bly getrou. Ons verstaan dat Paulus vertrou het op die heerser van hierdie aarde en ook die wêreld wat kom. Help asseblief dat ons die boodskap wat ons hier ontvang met ander sal deel, is ons gebed. Want ons wil hierdie boodskap uitdra, ons brood op die water werp en later sal ander mense dalk die werk voortsit. Ons dierbare God en Hemelse Vader, U is steeds in die agtergrond besig om te werk. Ons kan U nie altyd sien nie, ons kan die effek in ons lewens ervaar, net soos die wind, die blare en die bome waai. Help asseblief dat ons hierdie boodskap wat ons vandag gehoor het, sal uitdra met ander daar buite. Vir hulle moed sal gee, dat al is ons op 'n stormagtige see sonder hoop, U bly die heerser en U het vir ons uitweg. Ons moet net vertrou. U is so genadig, U red selfs die mense wat saam op die skip is, saam met Paulus. Die doel was om Paulus voor die keiser te bring. Ons loof en prys U. Amen.